Die helpende hand skooltassieprojek is 'n grondslagfase van opheffing tot opleiding. En weldoeners skenk vir ons borg vir ons tassie teen R200 'n maand en solidariteit helpende hand is agter die skooltassieprojek. Die kinders wat kwalifiseer vir skooltassies is gewoonlik die kinders van ouers wat aansoek doen om skoolfonds vrystelling. Ons kan sê dit is behoeftige, finansieel behoeftige kinders dan. In die platteland het ons ook solidariteit helpende hand takke wat die identifisering doen in hulle gemeenskappe deur hulle skoolhoofde en wat dan by ons aansoek doen. Want hulle is die persone wat aan ons aandui wat is die behoefte vir skooltassies in sy skool. Die skool het dit helpende hand genader omdat ons agtergekom het dat die armoedefaktor veral by ons kinders se ouers al hoe meer na vore kom. Jy weet in die stad sien mens baie keer dat mense by robots staan en bedel vir 'n daaglikse kosie en dieselfde tendens vind ons deesdae in hierdie snel ontwikkelende Weskus waar daar al hoe meer mense van die binneland af kom om werk te kom soek en dan teleurgesteld moet omdraai omdat hier werklik nie werk is nie. En dit spoel deur na ons leerders toe met die broodjies wat hulle bedag skool toe bring, met die tassies wat hulle pak, die klere drag en al hierdie ou dingetjies. So mens stel dit op en mense hart bly vir die kinders. Jy weet, die helpende hand tassie projek is 'n wonderlike voorbeeld hoe mense kind kan leer om verantwoordelik te wees teenoor dit wat hy of sy ontvang het. Dat hy mooi kan kyk na die tassie, dat hy dit mooi kan oppas, dat hy weet hy kan nie net bakkant staan nie, maar hy het ook 'n verantwoordelikheid om dit wat hy ontvang het op te pas, te gebruik en homself te verryk in die proses vir sy toekoms vorentoe. In die proses leer 'n kind om die dingetjies sistematies weg te pak, te versorg en dan uiteindelik tot sy eie voordeel aan te wend. Op hierdie stadium, as ons vir 'n maatjie 'n tassie gee, dan maak ons asof ons 'n trekking gehou het en ons maak dit 'n lekker maatjie wat sê jy het die tassie gewen en laat die maatjie nie met voel maar hy's 'n uitsondering nie. Ons bestuur die tassies deur dit eers te bære. Ons gee regtig nie daar waar groot nood is. Die ouers doen aansoek vir vrystelling van skoolfonds. So op hierdie stadium kom almal nogals redelik met alle skool toe. Maar later van tyd dan sien ons nee, hier is die probleme en dan is dit baie lekker om terug te gaan en hierdie tassie te onttrek en dan te gebruik wat daarin is. Ek voel gelukkig oor die tassie ek gekry het. Dit voel soos Kersfees. En my tas is in kleur kryte en ek is die blyster oor my klei. Ek gaan dit goed gebruik vir skool en my juffrou baie gelukkig maak. Ek voel baie gelukkig met wat ek gekry het, want ek gaan baie lekker huiswerk doen. En my tassie as sportlat, skerp en verf, touw, springtouw, prut. Ek voel baie lekker oor die tassie, ek sal lekker huiswerk doen. In my tassie is 'n bal, uitdraaikruite, 'n skêr en my legkaart is ek die blyste. Ek was regtig baie beïndruk met dit, die inhoud van die tassie. Die legkaart is daar wonderlik. Die skêre, die pretty potlode. Dit wil sê ons het daar die inhoud stel ons in staat om die fynspiertjies te ontwikkel. Ons het die tennisballe, die springtou wat die groot spiere ontwikkel. So ons kan vreeslik lekker daai goed baie produktief gebruik en ons is baie dankbaar oor julle wat dit vir ons geskenk het. Die skooltassies die aanvraag vir skooltassies vermeerder elke jaar. Dis meer deur die bewusmaking van 'n stille armoede wat ons moet begin bekend maak. Skoolhoofde begin nou gemaklik raak om te erken dat daar wel 'n behoefte in hulle skool ontstaan. In die verlede was skoolhoofde ook in ontkenning en was hulle bang dat hulle skole geëtiketeer gaan word as 'n arm skool as hulle aan ons projek deelneem. Die inhoud van die tassies is nasionaal en ook presies dieselfde soos wat in die platteland is.
Ons het op hierdie stadium takke wat in die platteland geopen word deur vrywilligers en die takke gaan uit in die platteland om die gemeenskap te ondersoek en te kyk waar lê die probleme. So ek dink die gemaklikheid het ingetree waar hoof te voel, maar hierdie is 'n opheffingsprojek. Hierdie help ons. Hierdie is nie om te wys ons is 'n arm skool nie. Hierdie is om ons leerlinge te help.